Hallo julle, raai wat? Dis julle favourite Friskie Mariski. En is tyd vir nuus in 'n nutshell. Luister hier, what the fuck? Daar is 'n lijk gevind by die Krugersdorp Monument Dam by Key West, julle. Intussen het hulle gesê dat die lijk behoort aan 'n missing man. Maar hulle is nie seker hoe die lijk daar gekom het nie. Of die ander mysterious details oor sy disappearance en sy mysterious murder. But wait, there's more. Op 4 Oktober was daar ook 'n lijk gevind in Krugersdorp. Julle, Hugo, bel die polisie. Dit het oor die naweek gebeur, verlede naweek. En soos ek sien, was daar ook nie meer inligting oor hierdie lijk verder gepost nie. Anyways, julle, dis nuus in a nutshell. Like, share, comment vir meer nuus in 'n nutshell, lekker alternatief en Afrikaans.